Ek het gister gesê dat ons moet pas op dat judgment, oordeel, om ander te oordeel, is so subtiel en as ons nie pas op nie, is ons hele lewe al so deurtrek daarvan om ander te oordeel. Nou ek glo hoe meer ons uitgesorteer is in onsself en gelukkig is met onsself, hoe minder sal ons ander mense oordeel, want oordeel is maar ook 'n simptoom van minderwaardigheid. En dis hoekom, kom ons hou ons met onsself besig. Gaan kyk bietjie wat vandag die tyd om jouself te evalueer, om te kyk hoeveel keer hou jy jou met sake besig wat eintlik niks met jou te doen het nie. Wat jy nie in beheer is nie, wat eintlik niks met jou te doen het nie, maar jy gee tyd daaraan. En 99% daarvan is negatiewe energie. Maar nou kan jy nie verstaan dat jou lewe nie positief vooruit gaan en dan die mooi goed nie deurbreek nie. Maar dit is omdat ons so met die negativiteit besig hou. En ek wil vir jou vra, het jy al gedink hoe kosbaar is jy en gebruik jy daai tyd om op jouself en hoe uniek jy is te fokus?